En iets interessants gebeur as ek en jy in Christus is en ons is deel van wat die woord sê ons is, in verhouding saam met hom. Ek en jy is toe onder die bloed van Jesus en as gevolg van daardie verhouding is ek en jy in hierdie wêreld, nie waar nie? So hierdie is die wêreld. Hierdie pak gaan die wêreld verteenwoordig. Wanneer ek in Christus Jesus is en ek is toegemaak onder die bloed van Jesus, dan gebeur dit met my. Sien jy dat 'n lemoen dryf? Al vat die wêreld die kleinste stukkie van my en ek sink tot onder, of hy vat die grootste stuk van my en ek sink tot onder. Kom die Vader en hy gaan haal jou hier onder uit en hy sit jou eers weer onder hom. Pastoor, ek sink in hierdie wêreld, ek is besig om te verdrink. Is my vraag vanmôre vir jou een ding: waar is jou omhulsing? Waar is dit wat jou toemaak? Waar is dit wat jou beskerm? Want hierdie gees float nog steeds. Hierdie lemoen, al druk ek hom onder die water, gaan hy altyd weer opkom. Dit is hoe dit lyk wanneer ek in Christus is. Die wêreld kan kom en dit kan voel of ek verdrink, maar as jy nou verder nader kan kom kyk, sal jy sien, die hele lemoen is onder die water behalwe so 'n klein stukkie wat bo uitstaan.